Goeiemôre, liewe gemeente, en baie welkom by hierdie erediens, die eerste Sondag na Pase, die tyd waarin ons ook vier dat Jesus opgestaan het en dat hy leef en dat hy by ons is te midde van ons omstandighede. Ek wil u nooi om nou ons gedagtes te rig op hierdie Here wat teenwoordig is by ons en ons gaan dit doen deur Vlam 5 twee keer saam te sing. Kom ons bid saam. Here Jesus, U het ons geleer, moet julle nie bekommer oor julle lewe, oor wat julle moet eet of drink nie, of oor julle liggaam, oor wat julle moet aantrek nie. Is die lewe nie belangriker as kos en die liggaam as klere nie? Kyk na die wilde voels, hulle saai nie en hulle oes nie, en hulle maak nie in skure by mekaar nie. Julle hemelse Vader, sorg vir hulle. Is julle nie baie meer werd as hulle nie? Here, dit is u woorde aan ons, maar u weet, dit is vir ons partykeer moeilik. Daarom kom ons vanoggend saam in die erediens om verder by u te leer, om te beleef hoe u hemelse Vader ons versorg, sodat ons met nuwe geloofskrag en geloofsmoed die lewe kan ingaan. Kom ons saam, Heilige Gees, om ook deur U omvorm te word. Kom ons saam, Here Jesus, om U te leer ken as die levende opgestaane Christus, wat dit wat U vir ons geleer het, self uitgeleef het, en vir ons ook nou daarin kan begelei. Ons vra daarom, Drie-enige God, begelei ons in hierdie erediens, deur die sang, deur die gebed, deur die woord, om self ook verander te word na u beeld. Amen. Gemeente, genade en vrede vir julle. Van God, ons Vader, wat vir ons sorg. Van die Here Jesus Christus, wat vir ons innig lief is en vir ons begelei. En van die Heilige Gees, wat ryklik oor ons uitgestort is en ons van binne af nuut maak. Amen. Kom ons loof die Here met die woorde van Vlam 8. Ooh.
aan al die jong gemeentelede, julle moet nou julle ore spits, ek wil graag met julle ook nou gesels vanoggend. En ek wil met julle gesels oor fokus. Die van julle wat dalk 'n selfoon het met 'n kamera of wie se ouers se fone 'n kamera het of dalk as julle so 'n videokamera het, sal weet van fokus. Dalk selfs het van julle al 'n kamera met film gesien. Hulle daai kameras moes ook fokus. Dit was dalk 'n bietjie moeiliker as jy nie weet wat 'n kamera met film is nie, vra 'n bietjie vir mamma of pappa dat hulle vir jou verduidelik. Maar vandag gaan ons praat oor kameras wat fokus. As ek nou hierdie videokamera oopmaak, dan kan ek so na die letters kyk en ek kan nie lekker lees nie, dit is bietjie deurmekaar, maar dan sit ek die, dan laat ek hom bietjie ingaan, bietjie inzoom, dan is die fokus beter en dan kan ek sien wat ek lees. Om te fokus met 'n kamera beteken dat jy dit wys na iets, jy konsentreer daarop, jy mik daarna na dit wat jy afneem en jy maak seker dat jy dit reg kan sien. As jy reg fokus met 'n kamera, dan kan jy mooi sien wat jy afneem. Nou net soos 'n kamera fokus op iets, fokus ek en jy ook op goeders. Dit is waarop ons konsentreer, daarop fokus ons. En ek wil vir julle graag 'n storie vertel van twee mans in die tronk en hulle fokus. Die storie word vertel van twee jong mans, hulle was omtrent dieselfde ouderdom, hulle was albei gesond, hulle het goed gelyk vir hulle ouderdom. Is albei saam tronk toe gestuur. En hulle kom daar aan in hulle tronksel en aan die een kant was dit soos 'n gewone tronksel, gelyk nie baie lekker nie. Daar was die uistertralies en die harde beddens, en 'n sementvloer, nie baie lekker ruimte nie. Die een spesiale ding van hierdie tronksel is by die venster, daar was wel sterk uistertralies voor die venster, maar die venster het uitgekyk op 'n pragtige park met 'n meer, met voëls en diere waar mense kon stap en waar jy bome gesien het en blomme. En hierdie twee mans het in hierdie tronksel gesit. En hulle het hulle tyd daar binne nogal verskillend benader. Kom ons sê die een was Gert en die ander een was Piet. Gert het die gewoonte gehad om by die venster te staan en uit te kyk en te fokus op die parkie en wat daar gebeur. Hy het dit geniet om te sien hoe die mense stap en lag en met hulle diere gaan stap. Hy het gekyk na hoe die voëls inkom en op die meer land, hoe hulle kuikentjies uitbroei. Hy het gesien soos die jaar verby gaan, hoe die seisoene maak dat die bome verander. En hy het gesien en kon hoor die paddaatjies wat langs die dam kwak. Hy het gefokus op hierdie pragtige toneel buite die tronk. Piet aan die ander kant het heeltyd net voor hom gekyk. Hy het gekyk na die uistertralies, die verfwerk wat afgekom het. Hy het gekyk na die harde beddens en hy het gevoel hoe sleg hulle slaap. Hy het gekyk na die kaal mure in die tronksel waarop daar niks was te sien nie. Elke keer as Gert vir hom genooi het om by die venster uit te kyk, dan het hy gesê, ag nee man, ek wil nie daarna kyk nie. Ek gaan net hier bly sit. En so as hy bly sit het hy net gekyk na die kaal tronksel om. Hierdie twee het verskillende fokusse gehad. Gert het gefokus op die pragtige parkie daar buite. Piet het gefokus net op die donker tronksel. Mettertyd het 'n nuwe bewaarder in die tronk aangekom. En hy kom toe en hy stap met een van die ou bewaarders in hierdie tronksel waar Gert en Piet is en hy steek vas en hy sê, "Sjoe, julle het dan twee verskillende mense in een tronksel gesit. Die een lyk gesond en bly en die ander een lyk ongelukkig." Dit was Gert wat bly gelyk het en gesond en Piet het ongelukkig gelyk en ongesond. En die ou bewaarder sê toe vir die nuwe bewaarder, "Nee, hierdie twee mans is dieselfde ouderdom, hulle het dieselfde tyd hier aangekom. Maar vandat hy gekom het," sê hy, "het Gert altyd gefokus op die mooi parkie daar buite. Piet het net altyd gekyk na die slegte tronksel om hom. En dit het gemaak dat hulle op die ou end so verskillend is. Hulle het geword waarop hulle gefokus het. Gert, wat gefokus het op die mooi parkie, het mooi gebly.
Maar Piet, wat net gefokus het op die lelike tronksel, het self lelik geword. Die ou end het die ou bewaarder gesê vir die nuwe bewaarder, ja, dit waarop ons fokus, vorm ook op die ou end vir ons. So kom ons vra, as ons nou bid, dat die Here ons ook sal help om te fokus op dit wat mooi en goed is. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat U vir ons soveel mooie dinge gegee het om op te fokus, om na te kyk. Die mooie natuur om ons, die mooie verhale wat van U vertel word in die Bybel, mooie verhale van Christene by wie ons kan leer, Here selfs mooie stories wat ons kan lees. Help vir ons om ons gedagtes te fokus op dit wat reg is en goed is en mooi is, en weg te bly van dit wat sleg is. Here, ek bid dat as ons nou ook 'n gedeelte lees wat oor hierdie spesifieke tema gaan, dat U vir ons juis insig daarin sal gee. Amen. Liewe gemeente, voor ons die skriflesing doen en het oordink, wil ek sommer begin met een van die belangrike misteries van ons geloof. En dit is dat ons inderdaad bely en bevestig dat God in genade met ons werk. Hy red ons deur sy genade, hy vernuwe ons deur sy genade, hy verander ons ook van binne deur sy genade. Dat ons vernuwing as nuwe mense in Christus juist deel van die Gees se genadewerk in ons is. Tegelijkertijd, op mysterieuse wyse, betrek God ons by hierdie proses. Trek hy ons in hierdie proces van vernuwing in ons lewe. En ons gaan daarna bietjie terugkom later in die prediking. Vereers kom ons lees saam uit Filippense 4 vers 2 tot 9, terwyl jy dit opsoek, kan mys miskien net dink aan die emosies van die laaste paar weke. Dalk het jy ook redelik soos 'n sinuskurwe gelyk, wat op en af gaan soos die tyd aangaan. By tye voel ons heel gemaklik en dankbaar en beleef ons vreugde, en ander tye is mens moedeloos en onseker en bekommerd. Vooral dalk toe ons hoor die lockdown word verleng, dat mens ewe skielik voel, o, gats, daar die doelpale geskuif, en dat die mens nou voel, regtig, nou raak het lank. Nou, ons het al oor verskeie van die uitdagings van hierdie tyd gepraat. Onder andere, natuurlik is daar ook die uitdaging van ons psigiese gesondheid. Dit is 'n belangrike een. En ek sien in een nuusopskrif dat oproepe na geestesgesondheid hulplyne aansienlik ook geklim het in die laaste tyd. In die midde dan van hierdie omstandighede en ook hierdie realiteit, het ek gedink ons lees hierdie teks en dink oor wat dit vir ons beteken. Filippense 4 vanaf vers 2. Ek vermaan vir Euodia en ek vermaan vir Sintige om eensgesind te wees in die Here. Ja, ek vra jou ook, getroue medewerker, wees hierdie vrou behulpsaam. Hulle het saam met my die stryd gevoer in diens van die evangelie, net soos Clemens en ook ander medewerkers, wie se name in die boek van die lewe staan. Wees altyd bly in die Here. Ek herhaal, wees bly. Wees inskikkelik teenoor alle mense, die Here is naby. Moet oor niks besorg wees nie, maar maak in alles julle begeertes deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend. En die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal oor julle harte en julle gedagtes die wag hou in Christus Jesus. Verder, broers en susters, alles wat waar is, alles wat edel is, alles wat reg is, alles wat rein is, alles wat mooi is, alles wat prysenswaardig is, watter deeg of lofwaardige saak daar ook mag wees, daarop moet julle julle gedagtes rig. En wat julle van my geleer en ontvang het en gehoor en gesien het, dit moet julle doen. En God, wat vrede gee, sal by julle wees. Miskien is jou eerste gedagte as ons hierdie teks lees, is hierdie teks gepas vir ons tyd en ons konteks. Dit praat van vreugde, eintlik is dit 'n oproep tot vreugde en vrede bo ons begrip. En dit sê ons moenie besorg wees nie. En die vraag wat by my opkom is dit nie dalk om van pas nie.
is dit nie selfs dalk ongevoelig om dit van mense te vra in hierdie tyd nie? Of is dit, as 'n mens Paulus' situasie in ag neem, juis gepas om hierdie gedeelte te lees? Want Paulus skryf hierdie brief uit die gevangenis. Hy sit in 'n haglike tronk, hy is geboei, hy het nie sekerheid eers of hy tereggestel gaan word en of hy vrygelaat gaan word nie. En tog skryf hy 'n brief waarin die vreugdevolle toon so deurkom dat party uitleggers dit as die vreugdesbrief beskryf. En dis nie 'n vreugde wat die situasie ignoreer nie, wat maak asof dit nie bestaan nie. Paulus kan nie sy kop in die sand steek nie en wegkyk daarvan dat hy in die tronk is nie. Dis nie 'n vreugde wat die situasie ignoreer nie. Dis 'n vreugde ten spyte van die situasie waarin hy homself bevind. Ek en jy vandag is daarom nie self in 'n tronk nie, maar daar is raakpunte. Ons almal is net soos Paulus beperk in ons vryheid. Ons is beperk tot een ruimte, ons is beperk in wat ons kan doen. En daarom kan ons miskien juis luister na dit wat Paulus ervaar het in die tronk en dit wat hy vir ons kom sê oor hoe om vreugde en vrede en selfs dalk vryheid in so 'n situasie te beleef. Dat ons die vraag kan vra, hoe kon hy skryf wat hy geskryf het en hoe kon hy beleef wat hy beleef het? Nou vir 'n geheel antwoord moet mens eintlik ook die boek in geheel lees. Dit is nie vasgevang in een gedeelte nie, want sy vreugde kom reg deur die boek tevore en oral gee hy rede daarvoor. Maar die bekende deel wat ons vandag ook gelees het, is een van die kernagtige dele van hoekom 'n mens bly kan wees in sulke omstandighede. Vers 4 tot 7, waaroor daar baie al gepreek is en wat ek net kortliks gaan aanraak, geef ons al klaar 'n paar wegwysers na die vrede en vreugde wat van God afkom. Miskien is dit ook al die belangrikste beginpunt in Paulus se hele betoog, dat die vrede en vreugde in die omstandighede waarin hy is, is nie uit homself nie. Dit kom van God. In vers 6 skryf hy dat ons nie bekommerd moet wees oor dit wat met ons gebeur in hierdie tye nie. Dit is belangrik om te besef dat Paulus se opdrag nie kom uit 'n posisie dat hy minagtend of ongevoelig wil wees teenoor die uitdagings wat sy eerste lesers in die gesig gestaar het en ook ons nie. Dat hy amper vir hulle sê, ag, moenie bekommerd wees nie, julle situasie is nie so erg nie. Hy is nie besig om die situasie te minag as hy sê, moenie bekommerd wees nie. Hy is nie besig om 'n houding van ongetraaktheid voor te stel nie. Maar hy sê wel, ons hoef nie bekommerd te wees nie, omdat hy beleef het en hy weet diep binne dat God groter is as sy situasie en die uitdagings wat hy om hom bevind. En dit dien vir hom as die wegwyser wat hy vir ons aanbied om te volg. Dat ons juis in gebed voor God kan kom en ons bekommernisse, ons reële en egte bekommernisse voor God kan bring en dit met hom oop en eerlik kan bespreek. Want dat Paulus sê, daarin het hy en kan ons vrede vind. Dit echo Jesus se lering in Matteus 6, waarmee ons die diens begin het in Lukas 12, dat omdat ons 'n versorgende Vader het, hoef ons nie self aan al die sorge van die lewe te dra nie. Dat ons dit, as ware, as mense dit so wil sien, vir God kan aangee en sê, Here, dra U dit. Dat ons nie hoef te bly bekommer oor hierdie dinge nie. In hierdie gebed en smeking waarvan Paulus praat, wat hy vir mense aanbeveel om te sê, dit is hoe jy jou bekommernisse aan die Here gee, gebruik hy 'n beeld wat vir die Filippense baie bekend sou wees. Hy sê dat in hierdie gebed sal dit uiteindelik beleef word dat die vrede van God oor ons harte en verstand die wag sal hou. Dis nogal 'n betekenisvolle beeld, want in Filippi was daar 'n groot Romeinse garnisoen gestasioneer.
Die inwoners sou bekend gewees het met soldate wat as wagte staan by plekke en keer dat mense ingaan. En net soos 'n wag keer dat iemand ongenooi te huis binne gaan, so sê Paulus dat gebed op die ou end maak, dat God se vreemde vrede keer dat ons gedagtes binne gedring en oorweldig word deur al die moontlike bekommernisse wat dit by ons wil kom tuis, wat ons by ons aan die huis wil kom. Ons gedagte wêreld staan onder die beskerming van God. En dit is juist die fokus van vers 8, waarin hy skryf die volgende, verder broers en dan nou susters, alles wat waar is, alles wat edel is, alles wat reg is, alles wat rein is, alles wat mooi is, alles wat prysenswaardig is, wat er deeg of lofwaardige saak daar ook mag wees, daarop moet julle julle gedagtes rig. En dit is in verband met hierdie vers, wat ek terugkeer na wat ek aan die begin gesê het, rondom God se genadewerk wat ons betrek. Want die groter gedeelte wat ons gelees het, maak duidelik dat God se vrede en vreugde as 'n genadegawe aan ons gegee word. Tegelijkertijd maak hierdie vers duidelik dat ons gedagte wêreld 'n belangrike rol speel in hoe ons ook te midde van uitdagende omstandighede vreugde en vrede kan beleef. Dit is belangrik om hier te wys op hoe God ons betrek by die proses van verandering, hoe hy ons insluit by sy werksaamhede. Wat betref hierdie insluiting by God se werksaamheid in ons skryf iemand baie mooi, we cultivate joy by focusing on the things in verse 8. Ons kultiveer die vreugde wat van God afkom deur te fokus op die dinge van vers 8. Daar is vir my baie opgesluit in hierdie beeld. Ek en Nina probeer 'n klein groentetuintjie kweek en die een ding wat ek geleer het is dat jy aandag daaraan moet gee. Daar moet op gefokus word. Jy kan nie die tomatieplantjie net in die grond sit en dink as jy oor 3 weke terugkom, gaan daar ewe skielik 'n groot tomatieplant vol tomaties wees nie. Jy moet voortdurend daarop aandag gee, of daaraan aandag gee, jou fokus daarop plaas. Net so ons gedagte wêreld, wat gedurig gerig moet wees op dit wat Paulus hier noem. 'N Mens kan oor elkeen van hierdie deegde waaroor hy skryf, die edelheid, die prysenswaardigheid, dit wat lof ontvang, dit wat mooi is, oor elkeen van hulle kan mens afsonderlik dink. Hulle het elkeen 'n diep en ryk betekenis gehad binne die moreel etiese wêreld van Paulus se tyd. Maar in kort kan ons dit net opsom met dit wat mooi en goed is. Dat ons gedagtes daarop moet rig. Die woord wat ons vertaal met julle moet julle gedagtes rig, kan aan die een kant verstaan word as om oor iets na te dink, te mediteer, daaroor te peins. Maar dis interessant dat die woord ook 'n betekenis nuance het van aktiwiteit, 'n praktiesheid, wat 'n mens kan verstaan as bring hierdie deegte in berekening in jou lewe, of in Engels, let them give weight to your decisions. Laat hierdie deegte bepalend wees vir wat jy kies om te doen. So dink daaroor, pyns daaroor, en laat dit jou keuse en aksie bepaal. Die vraag is natuurlik, wat sou Paulus dink? Wat is die lofwaardige sake waarop ons gedagtes moet rig? En aan die een kant kan ons noem, dit is definitief wat ons sou sê is geestelike sake. In hierdie geval lei Paulus ons deur die hele brief. Hy sien raak wat Christus vir hom gedoen het. Hy fokus op die wonderlike nuwe begin wat hy in Jesus gevind het. Soveel so dat hy sê, dit wat ek in die verlede was, 'n fariseer, 'n Hebreër, al die goed is nie meer vir my belangrik nie. Ek gooi dit agter by die vullis uit en ek gryp aan dit wat Christus vir my gemaak het. Hy rig sy gedagtes op die weg waarop Christus hom nou geplaas het, dat ek vergeet wat agter my is en ek strek my uit na wat voor is. In hierdie tyd van Pase is ons fokus juist daarop dat Christus opgestaan het en die Here oor ons lewe is en dat ons gedagtes daarop kan rig. Maar ons hoef ook nie net die dinge
dat ons hoef nie ook net hierdie dinge wat hy noem, te sien as geestelike dinge in die gewone sin van die woord nie. Paulus maak dit baie wyd oop, as hy sê, alles wat mooi is, of wat ook al se saak daar is. So dan kan ons dink en besef, dat dit ook iets mooi in die natuur kan wees, waarop ons gedagtes moet rig. Kunswerke, mooie musiek, dit wat esteties en edel is, stories van hoop en waardige optrede, die speel en die gelag van 'n kind, die viering van dit wat mooi is, al hierdie dinge sou mens daarby kan insluit. Die kritiese vraag vir my en jou om oor na te dink, is waarmee is my gedagtes heeltyd besig, of waarmee voed ek my gedagtewêreld? Om nie net in die lig te praat nie, is dit ook goed as ons heel prakties raak. Die sielkunde fokus ook op die belang van ons gedagtewêreld, en miskien is dit goed as ons Paulus se opdragte lees saam met 'n paar voorstelle van sielkundiges. Ek lees verskeie artikels op Nuusblaai die afgelope tyd van sielkundiges wat sê wat is verstandige maniere om in hierdie tyd van inperking te leef. En een van hulle sê hulle is om met onderskeiding die nuus te volg. Of dan in terme van ons teks vandag, hoe ek en jy ons gedagtes op die nuus rig. Want aan die een kant dink ek dit is belangrik dat Christene bewus is van die gebeure van die dag. Maar ons moet ook versigtig wees om nie te veel daarvan te probeer inneem nie. Sielkundiges wys daarop dat met al die mediavorme, TV, radio, fisiese en online koerante en sosiale media, wat alles op die oomblik verskriklik baie fokus plaas op die koronavirus en alles daaromtrent, kan ons wat hulle noem 'n media overload kry, wat op die ou end net ons spanning en angs en bekommernis vererger, dat ons oorweldig word daardeur. Daarom stel hulle voor, gee vir jouself sekere riglyne in hoe jy die nuus inneem. 'N Sekere hoeveelheid tyd per dag wat jy daarmee spandeer en net 'n sekere hoeveelheid bronne. Kies enkele radiostasies of enkele nuusblaaie en lees dit en laat dit daarby. Verder word voorgestel dat 'n mens ook doelbewus stories wat mooi is, stories van hoop en bronne wat fokus op dit wat goed is, tans najaag. Nina het byvoorbeeld op een WhatsApp groep waarop ons is en wat deurlopend nuus oor die koronavirus versprei, het sy besluit dat sy stories deel oor dit wat mooi is, dat sy juist die inligting oor die koronavirus ignoreer en ek saam met haar, en dat sy stories oor mooi en positiewe sake deel wat ons kan lees. Ek sien ook ander mooi maniere waarop mense hulle gedagtes rig op 'n wyse verwant aan wat Paulus in vers 8 skryf. Iemand op Facebook het besluit om foto's van haar reise te plaas, waar sy iets vertel van die mooi plek wat sy gesien het en wat dit vir haar beteken, en 'n mooi foto van dit wat sy daar beleef het. Dalk kan u ook so iets in die huis doen. Vertel van die mooi tye wat u beleef het. Haal 'n album uit of maak die rekenaar oop. Kyk weer die foto's. Geniet dit wat mooi is. Fotografie as 'n stokperkie is iets wat my oom beoefen, en hy kyk dikwels na die klein besonderhede van die natuur. Dat hy nou, waar hy selfs net beperk is tot sy tuin, blomme van naby afneem. Die fyn kunswerk van die Here waardeer en vir ons daarby betrek as hy dit vir ons stuur. Dalk kan jy 'n punt daarvan maak om net rustig te gaan sit in die tuin, te kyk na die klein goedjies, soos die suikerbekkie wat kom drink, of te luister na die voëls wat sing. As jy die voorreg het om na die berge te kyk van jou huis af, geniet dit, drink dit in. Ons kan selfs dalk bietjie herevalueer wat ons lees en kyk in hierdie tyd vir ontspanning. Dit is inderdaad lekker om 'n paar thrillers te lees of 'n vlak reality reeks op Netflix te kyk. Maar daar is so baie meer. Stories van hoop, stories van moed en geregtigheid, stories wat inspireer, en dat ons dalk van ons tyd ook daaraan kan gee. En verder,
is het belangrijk om te beseffen dat hier die rug jylle gedagtes nie net neerkom of interne of persoonlijke gedrag nie. Soos ek vroeger genoem het, het hierdie woorde actieve betekenis nuance. En met die dat hierdie deugde wat Paulus noem, eigenlijk uit die Griekse publieke wereld kom, wys party uitleggers op die publieke implikaties van hierdie vers. Dat ons gedagtes en daaruit voortvloeiend ons optrede, sal fokus op dit wat goed en mooi is vir die wereld om ons. Dat ons juist ook deur dit wat goed en mooi is in die publieke sfeer te bevorder, self vreugde sal ervaar. Dat ons gedagtes en dan nou ook ons optrede sal rig op dit wat ons naaste en vir die mense om ons goed is. Selfs in hierdie inperkingstyd sien mense dit gebeur. Soos julle weet, is ons gemeente betrokke by Springbokse droogteverligting en van ons gemeentelede is in nou kontak met mense daar. Ek is deel van die groep waar ons gemeentelede hulle ervarings deel en het is besonders om te sien wat vreugde en dankbaarheid en bewustheid van Godse gawes beleef word wanneer ons ook so diens kan lewer. As ek persoonlik praat, ek is betrokke met die verspreiding en aanwending van fondse vir kospakkies in Khayelitsha. En ek kry terugvoer daaroor van my vriende daarso. En het is bewonderlik om te beleef dat ek, al is het op 'n verskriklike klein manier, betrokke kan wees by iets wat 'n verskil kan maak. En het geef my vreugde as ek daaroor dink. 'N Wijk in ons gemeente is ook tans besig om by te dra tot 'n projek wat seker maak dat 'n groot aantal haweloses brood het om te eet elke dag. Wat uitstaan, is dat om ons gedagtes ook te fokus op diens, aan ander, aan mense om ons, selfs so beperk soos het dalk sou wees met lockdown, op die ou end ook vir ons vreugde verskaf. Dalk kan jy op 'n manier deur iemand te skakel, deur vir ander te bid, deur te betrokke raak, te raak by een of ander aanlyn diens wat ons as gemeente initieer of ander instansies, dalk kan jy dan ook beleef hoe 'n mens vreugde beleef deur jou gedagtes te rig op ander. Om jy af te sluit, een uitlegger beskryf verse 4 tot 7 as Habits of the Heart en verse 8 tot 9 as Habits of the Mind. En dan sê sy dat hierdie habits, hierdie gewoontes, ons op die ou end oopstel vir die vrede van God. Daarom is my gebed vir jou dat in hierdie inperkingsperiode jy nuwe habits of the heart en nuwe habits of the mind sal vorm, waardeur God ook sy vreugde en vrede in jou sal kweek en ook deur jou dit na ander sal laat vloei. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U vir ons vreugde en vrede gee, dat U ons uitnooi om ons bekommernisse voor U te kom uitstort. Here, dat U nie ongevoelig daaroor staan nie, maar dat U juist sê, ek is die Vader wat vir jou sorg, bring het na my. Heilige Gees, laat ons elke gedagte gevange neem en Here aan U onderwerp. Laat ons gedagtes deur U krag sal rig op dit wat goed is en dat dit ons optrede ook sal bepaal. Laat ons fokus so verskuif dat ons kyk na die dinge wat U na sou kyk. Here, gee dat ons in hierdie tyd ook vir ander mag betekenis, van betekenis mag wees en so ook vreugde beleef. Here, as ons dan saam bid, bid ek vir ons land. Ek bid vir ons leierskap, wat baie werk moet doen, baie beplanning, onder onsekere toestande en 'n groot uitdaging. Seën vir hulle. Ek bid vir ons elkeen in die gemeente, wat
in eie besigheid het of wat self iewers 'n werknemer is, dat U ons sal begelei om ook in hierdie tyd wyse besluite te neem. Ek bid, Here, vir dinge wat in 'n sin van ons radar afgeval het in hierdie tyd. Vir die droogte wat steeds voortgaan in dele van ons land, dat U reën sal gee. Here, vir hongersnood in baie plekke wat voor die koronavirus uitbreek al reeds erg was en nou net vererger word, dat U daar sal sorg. En ek bid, Here, dat selfs uit hierdie gebrokenheid, dat U dit wat goed en mooi is, tot stand sal bring. In Jesus naam. Amen. Vriende, ons kyk 'n oomblik na die aankondigings. Liewe gemeente, ek deel net enkele van die afkondigings met u uit die Welgenoot. Vereerstens vir die van u wat vandag of in hierdie week verjaar, baie geluk. Mag dit u vir u 'n besondere dag wees. Onder ons meelewing en ondersteuning wil ek graag vir Pieter en Adeline Engelbreg geluk sê, wat 'n seentjie ryker geword het, en vir die voorbereiding vra vir Adrie Klint, wat 'n operasie ondergaan het. Dan is tannie Christine de Kok onlangs oorlede, weet baie mense in ons gemeente het vir haar en oom Hannes geken, ons vra vir voorbereiding vir hulle familie, reëlings rondom die gedenkdiens sal later bekend gemaak word. Ek wil ook dan vra dat u sal kyk na ons betrokkenheid in Khayelitsha, van ons vriende daarso het laat weet dat hulle dringend goeders nodig het om kinders mee besig te hou in die huise met die inperkingsmaatreëls wat nou langer is. Is baie van die kinders verveel, daar is min dinge om te doen by die huis. So as jy enige ou speelgoed het of boeke of legkaarte wat jy sou wou skenk, skakel my asseblief en ons kan reëlings tref om dit by jy te kry. Jy kan verder deur die Welgenoot lees ook rondom ons sendlinge en ondersteuning daar. En dan wil ek net daarop wys op die kinderkerk en katechese. Familiebediening is besig om te dink oor hoe ons aanlyn katechese sal aanbied van nou af verder. En ons sal binnenkort die planne ook daaromtrent bekend maak. Verder kan jy lees in die Welgenoot oor al die ander dinge wat belangrik is in die gemeente. Ek nooi jy ook om op Facebook te kyk na die artikels wat ek geplaas het oor geestesgesondheid. Ons gaan nou na nog 'n kort videoekie kyk van Dominee Jakkie Straggen. Jy sal weet, hy is beroep en hy het die beroep aanvaar. Hy begin in Mei by ons werk en net om homself en sy vrou bekend te stel, gaan ons nou hierdie videoekie kyk en dan gaan ons die dankoffers opneem. Hallo, ons is die Straggens. Ek is Jakkie. En ek is Alzaan. Dit is een baie groot voorreg vir my om na Welgemoed gemeente, julle gemeente beroep te word en ek sien baie uit om deel van julle span te word. Ja, ons sien baie uit om af te kom en allemaal te ontmoet en ja, deel van die Welgemoed familie te word. Het is ongelukkig, leer ons julle ken per video, ons wil julle graag in persoon wil ontmoet, maar ons sien uit daarna om af te kom en by julle te wees. En ons wens julle alle sterkte en seën toe, ook in hierdie die mekaar en moeilike tyd. Baie sterkte en sien julle hopelik gou. Bye bye. Kom ons sluit die erediens af met 'n paaslied, lied 4, 2, 3, al drie die verse. Thank you.
lieve gemeente, ontvang die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, en die gemeenskap van die Heilige Gees, sal met julle elkeen wees. Amen.